bietjie gedink oor my ervaring in COVID en in die lockdown tyd en hoe en waar ek God regtig beleef het. En sjoe, so baie het eintlik opgekom. Dis moeilik om dit vas te vang. En toe ek is baie lief vir games speel, so board games, ons is baie lief daarvoor, ek en my man. En ek moes my huis deel met my man en my dogtertjie van 3 jaar. So baie challenges gehad, maar ook baie lekkerte en goeie tye gehad. En board games was een van die maniere hoe ons gekoop het. En so ons is baie lief daarvoor. So een van my gunstelinge is Cluedo, baie wyd bekombaar en baie maklik om te leer. En baie lekker ook om te speel. So die gist of it is, daar's 'n moordenaar en jy moet uitfigure wie die moordenaar is, in watter kamer het dit gebeur en watter wapen is gebruik. En jy rol dice om na verskillende kamers toe te gaan in die huis waar dit gebeur het. En dit is 'n goeie metafoor vir my, vir my ervaring rondom die coronavirus. Want my ervaring was baie keer dat die tools wat ek gedink het ek goed mee is, het baie keer beteken dat dit nie, of dit het baie keer beteken dat ek nuwe tools leer gebruik en 'n klompie nuwe karaktereienskappe van myself leer ken en 'n groot klomp geduld moes aanleer met myself en met die mense rondom my en my gesin. En ek het absoluut die Here se leiding en die Heilige Gees se leiding daarmee gevoel waar hy my probeer lei het om nie bang te wees om te groei nie. 'N Groot stuk groei het gebeur en dit was moeilike groei baie keer, maar nodige groei. So wat gebeur in die game is, jy vra nou maar, jy weet, het dit hier gebeur, en dan sal iemand wat saam met jou speel nou sê, nee, dit kan nie wees nie, want ek het hier die kaartjie, en dan tik jy dit af, tot uiteindelik jy nou genoeg afgetik het om seker te maak, jy weet in wat die kamer het gebeur het, wie dit gedoen het, en soan. En soos wat die game aangaan, kom jy agter redelik vinnig eintlik, want daar's nie so baie van hulle nie, wie dit gedoen het en met wat. So, die wapens is vir my baie soos die tools wat gebruik word en hoe mens leer om die regte een vir jou te gebruik. Woord wapens is dalk nou nie die beste metafoor om daarvoor te gebruik nie, maar en ook dan uiteindelik figure jy redelik vinnig uit wie dit gedoen het. As jy dan nou uitfigure waar dit is en iemand wat nie goed in die game is nie, sal baie keer dieselfde kamer heeltyd gebruik en dan kom almal agter, ooma, dalk is dit daai kamer, en dan eventually gaan al die mannetjies na daai kamer toe. En dis een ding wat ek ook nogal agtergekom het in die tydperk en in die lockdown tydperk, is almal was eintlik so half saam met jou in dieselfde reis. Elkeen se reis het anders gelyk, maar ons was saam daarin. En daar was altyd iemand langs my of rondom my wat my vasgehou het en dieselfde challenges as ek beleef het, of dalk ander challenges, maar nog steeds challenges. En dat ek omvou was deur mense wat my probeer opbeur het. Al was dit nie fisies nie, maar deur oproepe en mense by die hek wat goedjies kom aflaai het of enige so iets. En dit was vir my regtig spesiaal gewees. Is dat daar so baie mense rondom my was wat my probeer help het. En so probeer ons almal maar rondbeweeg en uitfigure wat is ons besig om te doen en wat die beste is vir ons en ons naaste en ons mense rondom ons. Tot ons uiteindelik nou die regte tool en op die regte plek is om uiteindelik hierdie moordenaar, hierdie
hierdie wille ding wat rondom ons is, hierdie virus, te kan aanspreek en iets daaromtrent doen. So dit was maar my ervaring gewees en ek groei nog baie en ek leer nog baie en ek dink ons allemaal het nog baie groeiwerk en dinkwerk en wonderwerk om te doen. Maar my belewenis was absoluut dat dit nie alleen gebeur nie. Dat daar wel mense rondom ons is wat ons dra, al lyk het nie altyd so nie en al wil ons dit nie altyd hê nie, is hulle daar. En natuurlik is die Here en die Heilige Gees rondom ons, onder ons, bo ons, langs ons, word ons omvou deur sy nabyheid en sy liefde. En ek hoop dat julle dit ook so beleef of 'n stukkie daarvan uiteindelik ook kan beleef. Dankie dat ek my storie met julle kon deel. Ek hoop dit het iets vir julle beteken en tel gerus vir julle kludo op as julle nie weet wat om te doen by die huis nie. Ek geniet dit baie en my dogtertjie geniet dit baie om die mannetjies rond te beweeg. So, attentie vir die dag. Vrede en groete vir elkeen van julle.